alles wat ek is en alles wat ek ooit sal wees, my vlees en vlees wat in my hart regeer, alles lê ek neer om u te ken, o Heer. In u wil, o Heer, is waar ek vry kan wees. Net u wil, o Heer, is al wat my hart begeer. Jesus, als vir Jesus, alles lê ek neer om u te ken, o Heer. Jesus, alles vir Jesus, ons gee oor, Heer. Jesus, als vir Jesus, alles wat ek is en alles wat ek ooit sal wees, my vlees en vrees wat in my hart regeer, alles lê ek neer om u te ken, o Heer. In u wil, o Heer, is waar ek vry kan wees. Net u wil, o Heer, is al wat my hart begeer. Jesus, als vir Jesus, Matteus 6, julle gaan dadelik een van die bekendste verse in die Bybel van julle dadelik herken, vers 33. Kom ons lees van vers 19. Moenie vir julle skat op die aarde bymekaar maak nie, daar waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel. Maar maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, daar waar mot en roes nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Die oog is die lamp van die liggaam. As jou oog suiwer is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog boos is, sal jou hele liggaam donker wees. As die lig in jou donker is, hoe groot is die duisternis nie? Niemand kan twee baase dien nie. Want hy sal of die een haat en die ander lief hê, of die een sal hy loyaal wees aan en die ander en aan die ander nie. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Daarom sê ek vir julle, moenie julle bekommer oor julle lewe, oor wat julle sal eet en oor wat julle sal drink, of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie. Is die lewe dan nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Let op die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie en hulle versamel niks in skure nie. Tog sorg julle hemelse Vader vir hulle. Is julle nie meer werd as hulle nie? Wie van julle kan leer om te bekommer 1 el by sy lengte voeg? En waarom is julle oor klere bekommerd? Let op dat die wilde narsings, hoe hulle groei, hulle spoeg nie en hulle spin nie, maar ek sê vir julle, self Salomo in al sy pragt was nie soos een van hulle gekleed nie. As God die gras van die veld, wat vandag daar staan, en môre in die oond gegooi word, so kleed, hoeveel te meer nie vir julle die klein gelowiges? Moet julle daarom nie bekommer oor en vra, wat sal ons eet? Of wat sal ons drink? Of wat sal ons aantrek nie? Dit is immers alles dinge waarna die heidense nasie soek. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie, want môre sal hom oor homself bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. Net vers 33. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. 'n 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 'n
Goeiemôre my liewe Fynbos familie. Welkom by hierdie Sondag hier by Fynbos in kerk, besig om die lekkerste doen en dit is om die Here te dien. Is dit nie so? Op 'n Sondagoggend, lekkerste plek om te wees. Niemand sê iets nie, almal stem saam. Ja, julle het gesien. Ek wil vandag met julle 'n bietjie gesels oor iets wat ons almal mee sit. Elkeen van ons ken dit. En dit gebeur sommer gereeld, selfs elke maand, partymal elke week, partymal elke dag en elke aand. Dis iets wat ons in die lewe leer ken, dit is iets wat ek in die lewe al leer ken het. Ek het 'n bietjie gaan kyk na statistieke om agter te kom, neem dit toe met jare, raak dit minder. Die statistieke wys vir ons dit raak al meer elke jaar, is omdat die lewe al vinniger beweeg. So dit raak al meer. En nou vir eers te praat oor ons land nie, gaan julle lank besig hou. Ek ons bly een van die lande wat sorg vir dit in mates en mates en mates, veroorsaak baie. Ek praat vanoggend van bekommernis. Nou ek dink nie ek het ooit iemand in my lewe hoor sê, "Yes, my doel vir 2026 is ek wil graag meer bekommerd wees." Ek dink ek wil graag bietjie meer bekommerd wees. Ek dink ek het dit bietjie afgeskeep die laaste tyd. Julle sal nie glo waarvoor ek vanoggend lus het. Ongelooflik lus. Ek het lus om bietjie bekommerd te wees. Kyk, dit sal nou lekker wees. Ek raak so opgewonde daaroor. 'n Ou bietjie bekommernis. Man, dis is koffie in die oggend. Ek dink nie daar's een nou wat vandag hier sit wat bietjie meer van dit wil hê. Inteendeel, ons probeer baie hard om hierdie ou monster in sy hok te hou. Want dis wanneer hy uitklim wat hy moeilikheid veroorsaak en dan wil ons so vinnig as moontlik probeer terugkry in sy hok. Maar ek wil vir vanoggend 'n bietjie help. En ek moet sê dit het nogal vir my gehelp. Kyk gou saam met my na Matteus 6. Een van die bekendste preke van alle tye. Julle sal agterkom dat in hierdie bekende preek meer as 2000 jaar terug praat Jesus met 'n groep mense wat daar voor hom sit en besig is om hulle naels op te eet. 2000 jaar terug. Meer as 2000 jaar terug sit die mense daar dood bekommerd oor 'n klomp goed. Soveel so dat Jesus met hulle moet praat dan. Ek sê ons bekommernis is een van daai tassies wat Adam en Eva opgetel het net daar buite die tuin van Eden, toe dra hulle daai tassie saam. En nou dat Jesus daaroor praat, is dit baie belangrik dat ons nou tussen daai skare vanoggend moet gaan sit, jy moet jou bene vou, jou ore oopmaak, want Jesus praat met ons en hy sê vir ons hoe om dit hanteer. Kyk na vers 27. Wie van julle kan deur hom te bekommer 1 el by sy lewe voeg? Dis 1 dag. Vers 31, moet julle daarom moet julle nie bekommer en vra, wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie? Dit is immers alles dinge waarna die heidene nasies ook soek. Julle hemelse Vader weet tog alles wat julle nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Weet julle wat hierdie dinge baie aan dat dink? Toe ek hierdie vers lees, op 'n stadium by die vorige kerk, hy laaste kerkraadsvergadering. Nou ry ek so effe vroeër, want my senuwees is klaar, kyk, dis die vergadering. En wanneer ek die brief ingee by daai vergadering, is dit finaal, dis laaste. Daar's nie omdraai kans hierna nie. Nou ry ek bietjie vroeër van die huis af weg, en ek kry iewers 'n plekkie langs die pad waar dit stil is, waar ek die busie kan stop, want nou moet ek met die Here ernstig gesels, want hierdie is 'n iedereen. Ek het nou nie baie lus om vroeg op te daag daar by die kerk en dan almal te gesels om te hoor hoe hulle dag was en waarmee hulle al besig gehou het nie, om waarheid te sê, ek wil eintlik net ingaan en doen wat ek moet doen en huis toe gaan en aangaan. Maar dan sit ek daar en nou praat ek met die Here. Here, is U nou seker? Is U nou seker dis wat ek moet doen? Wat van my familie? Wat gaan die mense sê? Hoeveel mense gaan nie teleurgestel wees nie? Ek sit daar en dit voel vir my as ek die Here my op die skouer klop en vir my sê, man, moenie bekommerd wees nie, ek stap voor jy volg. Maar dis nie wat ek wil hoor op daai oomblik nie, ek is bekommerd. Alles voel onseker. Ek het nie nou 'n versie nodig nie, ek het meer as dit nodig. Dalk het julle ook al so gevoel in julle lewe. God, ek weet U is besig om die planete en hulle bane te hou en na die sterre te kyk en alles seker te maak dat alles perfek om die son beweeg, maar ek het my werk verloor. Ek weet U kyk na die groot goed,
Maar wil u nie nou na my kyk nie? Of dalk het jy jou eie besigheid. En jy hoor die mense sê vir jou, jy moet nie bekommerd wees nie, en jy bars uit jy begin lag en sê, dit is nog 'n oulike gedagte, hoor, eerlikwaar, maar dis nie realisties nie. Die ouens moet binnekort betaal word, en ja, die geldjies lê nog hier in die bankrekening. Bekommernis is deel van die werk, my maat, jy verstaan nie, dis deel van die job. Of jy sit daar by die dokter, en jy kry die uitslae terug, die dokter gaan met jou saam die uitslae deur van die toetsing, en die dokter sê vir jou, wel, dit lyk nie te goed nie, maar moenie bekommerd wees nie, ek dink dit sal alles goed afloop. Ek moenie bekommerd wees nie, alles gaan goed uitwerk, en as dit nou nie doen nie, as alles nou nie so perfek gaan nie, wat dan? Moenie vir my sê, ek moenie bekommerd wees nie, ek gaan nou versuip in bekommernis. Interessant is dat die Grieke bekommernis beskryf soos 'n rekkie, wat eenvoudig verskillende kante toe gepluk word. Soos 'n rekkie, elke punt word na kant toe getrek, daai spanning in die middel van die rekkie, dis wat binne in jou gebeur met bekommernis. Ek weet nie of julle so 'n koker vou nie, maar wanneer bekommernis my in die hare beet kry, nee, dan voel dit letterlik of iets hier binne in skeur. Jy sit nou met 'n ding en jy het nie 'n koek en klou wat om te doen nie. Dis nie asof die planne instroom nie. Dis net hierdie probleem voor jou en dis dit. En ons verwag die ergste, dis soos 'n duikboot wat vol gate is, die water kom in. Ek probeer hierdie 2 gate toestop met my tone en my vingers, en dan spring daar weer 3 of 4 gate in, waar die water inkom. So ja, ek weet, hierdie vers voel vir jou amper soos 'n klop op die skouer. Man, moenie bekommerd wees nie, alles sal uitwerk. Amper soos 'n vriend vir my gesê het jy al agtergekom as iemand vir jou sê, ek sal vir jou bid? Dan voel dit so asof hy sê en eintlik bedoel, ja, my maat, ek het die raad vir jou nie, jy's op jou eie. So hierdie vers kan voel soos 'n klop op die skouer, waar iemand vir jou sê, toe maar, alles sal uitwerk. Maar kom ons kyk dieper, en ons luister baie mooi wat God vir ons sê, hoe ons bekommernis moet hanteer. Want as jy baie skerp gaan luister vanoggend, gaan jy agterkom dat God presies vir ons sê hoe jy met bekommernis moet maak. Kom ons kyk hoe skerp is dit. Matteus 6 vers 3. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Daar's 'n klein woordjie wat ongelooflik belangrik is. Hier staan letterlik, dit is die groot geheim teen bekommernis. Soek eers die koninkryk van God en God se geregtigheid. Dan die dinge wat jou wakker hou in die aande, waaroor jy bekommerd is, waaroor jy stres en wat jy oplossings opsoek. Ek het al agtergekom in my lewe dat wanneer bekommernis my tref, het iets my eerste plek in my lewe kom steel. Want ek sê vandag vir jou, God is 'n God van prioriteite en God soek eerste plek. God is 'n God van eerstes. Eerste van jou dag. Eerste van jou week. Wanneer jy jou geldjies kry, dink eers aan God. Hoekom? Wel om jou te herinner dat God in beheer is en nie ons nie. Jy word herinner daaraan dat God wat die hemel en die aarde gemaak het, dat hy in volle beheer is. Nie ons nie. In terme van plekke behoort dit so te wees in jou lewe. Eerste plek God, tweede plek familie, derde plek werk, en dan so kan 'n mens aangaan, dalk vierde plek finansies, vyfde plek gesondheid. Dalk is jy nie 'n nommermens nie, dalk is jy 'n prentjie mens. Dalk maar prentjies vir meer sit. Dan sit jy vir God in die middel, in die kleinste sirkeltjie, en dan in die groter sirkels sit jy familie, en dan in die heel grootste sirkels sit jy dan jou werk. Dit maak dit dalk makliker om so te verstaan. So God is die belangrikste wat jy nodig het. Dan die groter sirkel familie en dan die groter sirkel werk. So God is die belangrikste wat jy nodig het. Van die sirkel en familie. Wat staan in die middel van jou familie? Wat het jy nodig in jou huwelik, jou gesin en jou huis? God moet die middelpunt van jou familie wees. Vat jou werk, die groter sirkel, wat moet die middelpunt van jou werk wees? Nog steeds God. God moet die belangrikste in jou werk wees. As jy dit in gedagte hou, dan begin jou perspektief verander, want wanneer ek my werk doen ek dit nie vir 'n paycheck aan die einde van die maand nie, ek werk vir God.
Want God staan in die middel van my werk, so ek gaan my beste by my werk gee, want ek werk vir God. Kom ons sê die 4de kring is finansies, die 5de kring is gesondheid. So kon ons alles gaan. Alles in jou lewe, die middelpunt van jou lewe moet God wees. En is presies hier waar bekommernis insluit. Want wat ons doen is, ek gaan staan in die middel. Sodra ek in die middel staan van my eie lewe, van my familie en van my werk, dan beteken dit, ek is die belangrikste, ek dra volle verantwoordelikheid. As ek val almal saam met my. Vat jou werk. As jy in die middel van jou werk staan, dan voel dit vir jou, ek dra al die verantwoordelikheid. Ek is die een wat kop bo water moet hou. As ek nie hier is nie, gaan die werk nie funksioneer nie. Ek dra volle verantwoordelikheid vir baie mense. As ek moet val die werk saam met my. Ek kan nie ophou nie. Ek moet harder en ek moet beter en ek moet planne maak om kop bo water te hou. En voilà. Daar sit jy met 'n magdom bekommernis. Wanneer jy in die middel gaan staan, dra jy al die verantwoordelikhede. Ek sê dit weer, wanneer jy in die middel staan, dra jy al die verantwoordelikhede en bekommernis gaan vir jou opvreet. Vat vers 33, draai hom gou om. As jy eers al die ander dinge soek, dan God se koninkryk, dan God se geregtigheid, dan gaan bekommernis jou klam maak. So dis 'n resep vir bekommernis. Eers al die ander goed, dan God, dan kry jy bekommernis. As God aan die buitekant staan, in sirkel 5 en 6, gaan bekommernis jou klam maak. Dis hoekom Jesus sê in vers 33, eers God en dan die res. Dis hoe jy bekommernis hanteer. Eers God en dan al die ander dinge en God sal vir jou gee. Jy sal ernstig moet gaan dink wie in die middel van jou lewe staan, wie in die middel van jou familie staan en wie in die middel van jou werk staan, want as jy in die middel staan, dra jy al die verantwoordelikhede. Dis 'n swaar tas om te dra. Vers 33 sê vir jou, kom uit die middel uit en gee God se plek terug. Gee daai verantwoordelikhede aan God. Dis omdat hy al daai verantwoordelikhede kan dra. Sodra jy daai verantwoordelikhede aan God gee, dan is jy soveel ligter. Sit God eerste in jou lewe, in jou familie, in jou werk. Jy sal alles garandeer wat jy kan doen. Maar dan staan in vers 33 ook. Die tweede ding wat jy moet doen is kom in die middel uit. Die tweede ding is bid. Ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. Vir een of ander rede dink baie mense dis tydmors. Ek verstaan dit. Want ek kan nie na my mense toe hardloop met my probleem nie en dan gaan staan ek daar voor my mense vir wie ek baie lief is en ek stort my hart uit voor my mense en ek sê vir hulle, wel, dis al my bekommernis nie. Weet jy wat gaan hulle maak? As jy jou hart uitstort vir al jou mense en jou bekommernisse voor hulle neerlê, hulle gaan saam met jou die aande wakker lê. Filippense 4 vers 6 en 7 sê, moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. Daar staan praat met God en die vrede van God wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle hart en gedagtes waak. Dit help nie jy hardloop na iemand anders toe na jy met jou probleme nie. Al wat hulle vir jou gaan sê is hulle gaan doen wat jy in die eerste plek moes doen. Op jou knieë, besig om jou hart voor God op die grond deur te sit. In plat Afrikaans staan hier, bid oor alles en jy is oor niks bekommerd nie. Die probleem is ons bid oor niks en ons is oor alles bekommerd. Nee mense, ver te veel mense dink, die probleem is te groot, gebed is te klein. Ek lees 'n stukkie aanlyn waar die ouens reken, weet jy wat? Bekommernis. Wat is die persentasie van daai bekommernis dat dit wel gaan realiseer? En baie wetenskaplik is dit vasgestel 2%. So ons maak ons dood oor 'n kans van 2%. Hier sê Paulus, sak op jou knieë neer in erkenning en sê ek kan nie. Ek is nie in beheer nie. Praat met God. Gee jou versoeke aan God wat jy nodig het, want wat God vir jou gaan gee in ruil daarvoor is vrede. Ek gee my bekommernis aan God
en God gee vir my vrede. Jy sien, dis 'n ruiltransaksie in plaas van 'n gebed. Ek gee bekommernis, God gee vrede. Ek gaan hierdie vrede kry. Net as 'n bewys, nee. Toe Paulus die brief aan die Filippense skryf, en hierdie vers aanhaal van vers 6 en 7, sit hy in die tronk. En hy sê vir hulle, praat met God oor julle bekommernisse, en jy sal vrede kry. Sit in die tronk en hy het vrede. Hy het 'n vrede wat sê, wat verstaan te bowe gaan. Hy sê, dit maak nie sin nie, maar jy's net rustiger. Hy het vrede, hy's rustiger, hy weet, God is in beheer. En weet jy wat? Hiervan is ek oortuig. My omstandighede gaan nie altyd drasties verander nie, maar ek gaan. Ek het onlangs gesien, iemand het 'n foto op WhatsApp stuur, julle almal moes dit al gesien het, hierdie foto wat hulle op WhatsApp partykeer rondstuur, op Facebook rondstuur, daar staan, wanneer jy 'n sagte eier in kookwater gooi, word hy hard. Wanneer jy 'n harde aardappel in kookwater gooi, word hy sag. So dis dieselfde omstandighede, maar die uitkoms is anders. Kookwater maak die een ding kliphard en die ander ding weer baie sag. Een gaan dood van bekommernis en die ander sak op sy knie en hy kry vrede. Die omstandighede is dieselfde. Die uitkoms verskil. Nou die dag, toe sit ek en Lisa lekker vas. Yes, ons stoei. Man, ek is lekker opgewerk oor iets wat sy besluit het, en ek moet ingelig word oor iets wat sy besluit. Ek is boos kwaad vir haar, man, reg vir 'n lekker fight. Maar weet jy hoe moeilik is dit om met iemand te beklei wat jy terug beklei? Kyk, gewoonlik wanneer jy jou stem lekker dik maak, en sy maak haar stem lekker dik, kyk, dan voel jy dit lekker, man, dan fight ons lekker, man. Maar jy kan nie met iemand beklei wat rustig en kalm is nie. Ek het bestaan in lus gehad om net vir haar te sê, weet jy wat, beklei net bietjie terug. Ek kan nie so beklei nie. Dis wat Paulus sê, vat jou storm in jou hart na God toe, jou bekommernis, gee jou onrustige hart vir God. God gaan nie terug beklei nie, God vat dit, God ruil vrede daarvoor, hy gee dit terug. Jy daag met 'n storm by God op, en jy gaan met vrede huis toe. My liewe fynbosfamilie, nou die dag stuur iemand vir my boodskap, en ek kan hoor in die boodskap, die oues raak, dinge loop erg skief. En ek kry die boodskap, en dadelik toe die boodskap lees, toe dink ek, joh, wat gaan ek nou sê? Gelukkig toe antwoord die Heilige Gees namens my die boodskap. En dit kom daarop neer, dat baie mense na my kyk vir raad, en iemand sien wat sy bekommernis goed hanteer. Die waarheid is, ek staan hier voor julle, en ek kyk na julle. En ek sien 'n klomp mense wat hier sit, wat almal hulle eie battles fight. Daai ou het hierdie bekommernis, hierdie een het daai bekommernis, hierdie een lê die nagte oor daai ding wakker. Almal het dit moeilik. En ek dink hiervoor, weet jy wat, nie 'n genade, as julle dit kan doen, kan ek dit mos ook doen. En dis wat kerk so ongelooflik maak. Dis soos iemand wat gaan gym. Kyk, is baie maklik om op te hou as jy op jou eie is. Maar wanneer jy sien die ouens sweet saam met jou, en hulle oefen ook, en hulle kom elke dag terug, en hulle hou maar aan, dan hou jy ook nou maar aan, want as hulle kan ek mos ook. Dis hier waar Matteus 6:33 'n werklikheid word. Want hier sit mense wat die resep gevang het hoe bekommernis hanteer. Mense wat bekommernis aan die broek en die kraag gegryp het en die voordeur gewys het. Mense wat Matteus 6:33 in hulle lewe toepas. Dis tyd dat ek in die middel uitkom, en dat ek al my verantwoordelikhede aan God gee. God is in beheer, ek is nie. Gee die stuurwiel aan God. Gaan sit langs God. Hy besluit waar ons moet ry, hoe vinnig ons moet ry, hoe stadig ons moet ry. Waar ons moet stop en waar ons moet draai. En wanneer ek onseker voel, ek weet nie lekker waar ons nou gaan nie, of ek is bang ons gaan ook laat aankom daar, ons ry nou te stadig, om met God te praat. Om te sê, God, ek voel, ons ry dalk bietjie stadig, ons gaan nie betyds wees nie, alles op my hart aan God te gee. Ek praat met God. En God gee vrede. Die wat, dan wil jy daar sit, nee. Hierdie lewe gaan nie altyd vir jou gee wat jy wil hê. Almal kan hiervan getuig. Dinge gaan nie altyd loop soos jy hoop nie.
Die groot geheim is om dinge makliker te maak, is om in die middel van jou eie lewe uit te kom. Dat God in die middel van jou lewe staan. Jy gaan elke liewe dag met God moet praat. Gee jou hart elke dag aan God. Sak op jou knieë neer in erkenning en sê vir God, ek is nie in beheer nie, U is. Jy gee jou hart elke dag vir God met alles daarin. Beloof jy, maak nie saak wat vir jou voorlê nie, jy sal altyd vrede hê. Ongeag jou omstandighede. Kom ons bid saam. Here, wanneer ons hier na bekommernis luister, dan leer U vir ons, as ons al die ander dinge voor U gaan sit en die laaste gaan sit en U dan gaan soek, Here, is ons hart oorweldig. Dan ervaar ons daai spanning soos 'n rek in ons hart van bekommernis. Maar Here, as ons vandag bid, ek vra dat U vir ons sal help, dat elkeen van ons wat deur bekommernis oorweldig word, U weet wie ons is wat vandag hier staan en sit. Here, ons wil graag vra dat U vir ons sal lei. Help ons dat ons in die middel van ons eie lewe sal uitkom, dat ons al die verantwoordelikhede wat ons so swaar aandra, by familie, by werk, in ons eie lewe, ons eie drome, dat ons alles aan U kan gee, Here, dat U dit vir ons sal dra. Want Here, dit raak swaar. Om elke maand daarin te dink dat as ek iets moet oorkom, of as ek dit doen nie, Here, dan gaan dit nie realiseer nie, of dit gaan in mekaar val, Here, maar ons weet U is in volle beheer, en ons moet U net vertrou. Ons moet daar in die middelpunt van ons lewe moet ons uitbeweeg, ons moet dit teruggee aan U. En Here, help ons dat ons nie sal dink dat gebed net iets is wat ons doen, ons ook net beter oor onsself te voel nie, Here, dat gebed is waar ons harte voor U kan neersit, Here, alles in ons hart, en dat ons dit voor U kan neersit, en ons kan weet, U gaan nie met ons beklei nie. Here, help ons en leer ons dat ons elke keer hierdie storm in ons harte voor U kan neersit, en dat ons kan weet, Here, U hoor alles, U verstaan dit. Hier staan U op hierdie berg, met hierdie mense wat voor U sit, en hulle naas op U dood bekommer. En U leer vir hulle, dat hulle op hulle knieë meer moet neersak. Here, help ons, want gebed is ongelooflik kragtig. U leer vir ons Jakobus, dat dit iets ongelooflik kragtig is. Hoe ons partymal stom staan, wanneer ons harte voor U neersit, en Here, U kom en U gee die antwoord. Help met ons en lei vir ons, Here. Want op die einde van die dag, ons kan nie, ons is nie in beheer nie. Here, help ons dat ons agter U sal aanloop, U sal volg, want U is die middelpunt van ons lewe. Dankie, Here, dat ons hierdie mag bid, in die almagtige en heilige naam. Amen.